Liefdes en Here Jesus Christus, dit is 5 September en ons korrel sit die woord van die Here vind ons van hy 2 gedeeltes vanoggend saam met die Heidelbergse katekismus vraag en antwoord 17. En as jy onthou, het ons gister mekaar gesê dat hierdie verlosser, hierdie middelaar wat vir ons sondes moet betaal, hy moet ter gelyke tyd mens en God wees. Mense het ons mekaar gesê want hy is sonder sonde en daarom kan hy vir ons sonde betaal. Nou vandag kom ons by die gedagte van vraag 17 wat sê: Waarom moet hy te gelyke waaragtig God wees? En dan is die antwoord sodat hy uit krag van sy godheid die las van die toorn van God aan sy mensheid kan dra en vir ons die geregtigheid in die lewe kan verwerf en teruggeë. Nou uit die woord van die Here wil ek twee gedeeltes vir ons saam lees. Die eerstene is Johannes 3 vers 16. Want so lief het God die wêreld gehad dat hy sy eniggebore seun gegee het sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. En daarmee saam Psalm 130 vers 3. As u Here die ongeregtighede in gedachtenis hou, Here, wie sal bestaan? Nou geliefdes in die Here Jesus Christus, dit is juist die rede hoekom God dit kon doen. Want hy is die almagtige God. En in sy raadsplan van die begin van alles af, het hy dit so beskik dat daar 'n Messias gaan kom dat daardie een gaan kom wat die sonde van die mensdom op homself gaan neem. En hoekom kan hy dit doen? Want hy is uit God uit. Hy is God. Hy kan die toren van God dra. Dit wil sê die woede, die kwaad oor die sonde. Dit sal hy kan dra want onthou God is regverdig. Dit het ons mekaar gesê hierdie afgelope paar dae Ja, is barmhartig. Ja, God vergewe die sonde, maar laat dit nie ongestraf bly nie. Iemand moet gestraf word daarvoor. En dis waar die troos ook inkom van vraag 16 en 17. Maar wie was in staat om dit te kan doen? En dan gaan ons maandag hierdie antwoord vir mekaar baie duidelik gee oor wie is eintlik in staat om dit te kan doen. En nou, geliefdes in Here Jesus Christus. Hy kon die toren van God dra, maar hoor nou, en vir ons die geregtigheid en die lewe kan verwerf en teruggee. Dit wil sê u en ek ons was as mens gemaak in die begin, Adam en Eva, om nie sonde te doen nie, maar hulle het gesondig. En daardie voorreg is weggeneem. En die sonde het gemaak, soos Romeine 6 vir ons sê, die loon van die sonde is die dood. Dat ons wonderstel is om dood te gaan en in die ewige verderf te wees. Maar op grond van 'n middelaar, die middelaar, het ons lewe gekry. En dit is aan ons gegee om tot in ewigheid te kan leef. En weetie wat is die wonderlike belofte daarvan? Ons kan nou al in daardie sekerheid leef van die ewige lewe ons is kinders van God. Amen. Ons almagtige Drie-enige God. Here, dankie vir daardie voorreg om te kan weet daar is iemand wat sterk genoeg is om die las van die sonde te kon dra en ons die lewe te kon gee. U het dit so beskik. Want U het ons so liefgehad as U kinders dat u nie wou sien dat ons moet verlore gaan nie. En u het u eie seun, ons hemelse Vader het dit so beskik dat u eie seun Jesus Christus gegee het sodat ons kan leef. Leef tot in ewigheid. En daarom kan ons ook saam met Paulus getuig soos u dit beskik het in die Woord in Romeine 14 vers 8. Of ons dan lewe en of ons sterwe, ons behoort aan die Here. Ons bid dit in U naam alleen. Amen. Baie sterkte, baie voorspoed vir die naweek verder. Totsiens.